ouders van leerlingen wat in 2019 in graad 1 en graad 8 in openbare skole gaan wees, moet op die 16 april om 8:00 die ochtend in Gauteng hulle kinders op die online aansoekvorm gaan registreer. Jy kan op die volgende manier te werk gaan. Die webwerf is www.intake.gdeadmissions.gov.za. Hoewel die leerders het huistaal gevra word, is dit slechts vir statistiese doeleindes en beplan die departement om dit nie in acht te neem met plasing by die skool. Dit mag echter nie sommer gebeur sonder die beheerliggaamse toestemming dat daar leerders van 'n ander taal ook in die skool toegelaat word nie. Sodra jou aansoek ingedien is, kry jy 'n wachtlysnommer. Nou, van hierdie skerm moet ouers 'n screenshot neem om daai wachtlysnommer van jou te bevestig. Sodra jy daai nommer het, moet die ouer al jou dokumente vat wat hier genoem word en by die skool van jou keuse uitkom, dokumente indien saam met jou wachtlysnommer. Dan eers is jou aansoek voltooi. Dan, omtrent teen die 16de Junie, behoort jy op enige tyd van die 16 Junie af 'n SMS te kry wat bevestig in watter skool jy 'n plek gekry het. Daardie SMS moet aanvaar word voor jou aansoek voltooi is en jy kan weet in watter skool jou kind volgende jaar gaan wees.